Amnesie. Ek wou 'n boek vol woorde skryf, maar die naam daarvan het my gedagtes ontwyk. Ek het sinne digterlik wou rym, maar dit het als in die lug verdwyn. Deur my slaapel gisteraand tot water gevloei en uit my brein gebloei. Nou sit ek verleë, my kreatiewe denke uitgevee. Ek wou wysheid oor God deel, maar woordskraal is ek van insig besteel. Nou sit ek maar in wonder. Sal die Gees se hoop my help om 'n stukkie wysheid te koop? Het amnesie my dalk van God vergeet? Of lei God aan amnesie en het toe my naam vermeet? Dalk het ek vergeet van mens en God. Of voel ek soos Dawid, vergete en verward? Die frustrasie van amnesie gemeet is dat dit amneties my van vergeet laat vergeet. O, ek het amper van die kruis vergeet. Daar roep 'n man na God wat sy naam vermeet. Hy soek sy God wat in die donker skuil, wyl hy magteloos en snakkend huil. Kan God selfs vir God vergeet? Net soos ek amneties nie meer weet wie ek is en my met myself vergis. As sy gees in God se arms val, het God toe nooit weggeval, maar sy naby wees uitgestal. God het nie amnesie. Al voel dit soms of hy kies om nie te onthou. Hy is daar om my in arms veilig toe te vou. Al het ek vergeet om van hom te onthou. Sal hy my net gereeld laat weet hy het my nie vergeet? Just where I feel.